hopelik se sound die hele album se klank. My hele lewe lank al probeer ek goed doen wat anders is. En soms werk dit nie, soms faal dit epically, maar hoe resept werk met musiek en enige vorm van kuns is, die oomblik as jy iets anders doen, dan staan dit bietjie uit en mense praat bietjie daaroor. So die antwoord is 'n goeie voorbeeld of jy nou van hulle hou of nie. Hulle doen iets wat niemand anders doen nie en mense praat daaroor en hulle staan uit. So ek dink omdat daar die rock genre is al so gecover, Frans van Kouk own die sfeer, like ek wil nie eens naby kom nie want hy is amazing. So hy cover daar en Jewels cover die baie elektroniese kant meer van dinge en jou Bobby's cover die jou full on pop kant van sake, dan is Spoegbol weer super alternatief maar ook bietjie met 'n rock angle en so in 'n mate wou ek iets doen wat tussen al die groot visse swem. En hoe mense dit maar doen is soos om te luister na wat almal doen en nie noodwendig dit te doen nie, maar klein bietjie elemente te vat by almal. So ek wou akoestiese aanslag hê, maar ook met ander meer relevante klanke wat jy vandag op die radio sal hoor. So my producer, die ou wat die album produceer, Peach van Pletsen, is in Bitterende. En hy is een van die beste producers in ons land en hy spesialiseer in soos elektroniese sounds en so aan. So dit was heeltyd like hierdie amazing tweestryd tussen ek wat goed wil rouer en meer akoestiek en hy wat sê okay, maar kry my halfpad. En so, die plan was om te gaan met 'n sound wat nog nie bestaan het nie. Weer eens, ek weet nie, mense het bietjie reg gekry by van die goed ander kere nie, maar ek dink met trots kan mens gaan, daar was lank laas so 'n tipe sound in Afrikaans, en ek dink, dit was my eintlik baie die doel, en dit gaan nie so beter of wat is reg of verkeerd nie, dit is maar net, ek het ook nie so 'n sound gehoor in Afrikaans, en dit het my excite, so kom ons gou met dit. Ek dink wat ek wil hê mense moet wegvat van my album, is, ek dink is maar dat mense my bietjie beter sal leer ken. Ek is 'n huge fan van weerloosheid en om weerloos te wees en wanneer jy skep. En ek probeer altyd maar van myself gee my songs. Funny songs, obviously is so super ridiculous en cheesy en so tikkie draai gauw oor niks in nie, man. Dis so random. Maar ek dink as mense nie kan wegval het, sjoe, hierdie ou het like sy siel neergelê op die mikrofoon. Of hy het daarom iets aangepak wat daring was in 'n mate wat nooit gedoen is nie. Dan dink ek, hy het geslaag, en as mense dit kan vat en het right vir iemand of illegally vir iemand gee, dan se ek happy. Ek dink die balans met social media en enige vorm van kunste en hoeveel jy van jouself gee, ek dink is belangrik om 'n balans te hê. Ek dink as jy met hierdie van die ironie is, jy moet skryf om gesond te word. Dit is hoe dit werk. Soos Van Gogh sal vir jou sê, hy het maar geverf en sy oor afgesny oor hy wou in 'n way gesonder word, en ek dink dis maar musikale tendens. Kyk, ek was 'n groot Eminem fan toe ek op hoërskool was, en hy het so gemoun oor sy ma 5 albums lank, maar hy moes dit uitkrip away, en dit was volgens seker wat 'n manier om gesond te word. So vir my is ek weerloos en ek probeer deursigtig wees, want ek word gesonder. Maar dit is ook belangrik dat jy nie altyd vir mense kan sê hoe emo jou lewe is, ja, ek gaan weer hierdie ding nie. So ek dink jy kry slimmer maniere om, soos as jy sê nou maar alleen voel, wat ek al, almal voel alleen soms, maar in plaas om te sê ek voel alleen, kan jy dalk net 'n metafoor gebruik. So prakties dink ek lyk dit so, maar ek het deesdae geleer, veral vandat ek getrou het, om sekere goed nie te deel nie, en jy moet grense hê, veral in 'n huwelik en 'n verhouding. Om dit gesond te kan bestuur, moet daar grense wees nie, kan nie alles met almal deel nie, want hoe meer jy deel, hoe meer laat jy mense in jou lewe in, en dan raak dit bietjie gevaarlik, dink ek soms, veral in privaat plek, as jy dan so keier, dan kom iemand in jou toe en dan vra jy goed wat jy dink, oh man, dan onthou jy, ek het dit op Instagram gesê. So ek leer nou actually bietjie meer van dit, om net meer goed te weerhou en bietjie meer die mysterie agter dinge ook te embrace. Ek dink my gunsteling deel van om te skryf of te perform en op te neem, dink ek hou meer van die studio proses. Dit is weird, want dit kom uit niks uit nie. So jy kom net met jou gitaarstukkie daar aan en al die elemente word bygegooi, en dan op die ou en een stapje uit met die amazing product. En ek dink die downside van live is soos, maar dit is like 'n ding wat ek al meer vrede gemaakt het toe straatkinders begin het. Soos ek het nie die beste stem in die wêreld nie, en ek is nie regtig, ek sê altyd ek is 'n sanger, ag, 'n skrywer meer as 'n sanger. Ek sing nou maar net my eie liedjies. Maar so my live shows is kind of like my crutch, as ek so kan sê. Soos baie ou oomies se kratjies, 'n klein flesie met brandewyn in, is ietsie om hulle deur die dag te kry. So my thing is, soms is soos live shows is so tormenting, want ek voel nie ek is so amazing live nie, maar die ironie is, mense wil live musiek beleef, en maar die thing is, my favorite shows is soos Mumford & Sons en goeders wat so gebroken is, wat nie perfect is nie, want ek relate tot kuns wat nie perfect is nie. So ek kan meer relate tot 'n Mumford & Sons as wat ek kan relate tot 'n Bieber song, en dit gaan nie eens oor wie's beter en slegter nie, dis nie eens die argument nie.
Dit gaan net oor ek hou van 'n rouer aanslag. So my aanslag is ook rouer en baie keer sak ek live, ander keer is dit beter. So maar dit maak dat soms my live shows is my so like okay, word rustig, kalmeer, kry so 'n mini angsaanval. Net oor dis jy is 'n baie groot stuk rouheid wat jy nou gaan moet neer lê. Waar in studio is dit soos jy kan elke liewe fout fix. Ek dink die onlangse goed wat ek gedoen het wat ek nogal bang was vir mense my gaan tune, is ek het so 'n ding oor rasisme geskryf, kleurblindheid en so naam. So toe ek daai ding skryf en dit rekord, sê ek soos eers okay, hierdie mag dalk ek mag dalk 'n bietjie backlash kry. En dit het toe gebeur, maar dit was op die ou en ook okay, want dit gaan nie vir my ek is reg en jy is verkeerd nie. Dit gaan vir my oor die gesprek en die dialoog is belangrik. So ek wil net 'n gesprek op die tafel sit waar ons saam kan gesels oor rasisme of apartheid of wat ook al dit is. En ek dink dit is belangrik. So ek werk nou in 'n nuwe ding waar ek ongelooflik ek was lanklaas so bang om iets te om iets te sê. Dit is pretty much dit gaan my oor 'n bietjie oor apartheid en om jammer te sê kan. So ek is nou besig met dit en dit laat net 'n bietjie soos uitfreak want ek weet dit is 'n baie swaar topic en maar dit is iets wat na my hart is wat ek moet uitfigure en hoe ek moet gesonder word binne dit en uitfigure. So dis baie meer kompleks, maar ek dink sulke goed skeer my wanneer ek soos opinies het oor sekere dinge en ek wil dit daar uitkry en die enigste manier is maar social media platforms en dit is ook die stupidste plek om dit te doen want dit is eintlik nie so persoonlik nie want mense hoor my net en hulle verstaan nie die hart agter dit nie. So maar wat fiks aan betref dink ek raak nie bang of so iets en ek dink anyway of mense gaan like of nie ek het al minder geoverdien. Maar sulke goed wat so na my hart het raak ek bang net soos okay, hier kom dit nou maak gereed. Hell is upon us. Ja. So my gunsteling show in my kort loopbaan al was in 2006 KKNK. Dit was die eerste keer wat Strawberry Kinders actually buite Gauteng en buite Noordwes gespeel het. So dit was die eerste keer wat ons Kaap toe kom. En ons speel hierdie show saam met Foto na Dance wat een van my favorite bands van alle tye nog is. En ons is soos wow, Foto na Dance is amazing. Almal love it en almal sing so saam. Ons is soos niemand gaan weet wie ons is nie. Ons kom op potjie af. Die internet was nog nie so huge thing daai tyd nie. En toe ons begin en almal sing al die songs saam. Toe kyk ons mekaar op stage soos altyd soos okay. Dit is awesome wat gebeur het, so die mense het ons tunes gehad, so dit tot ons vandag sal ek nooit vergeet hoe mense 1300 kilos van ons huis af actually al die songs geken het. Studente behoort nie te weet wat hulle moet doen op hulle lewe op hulle ouderdom nie. Ek meen, toe ek 13 was, het ek van sekere klere en sekere musiek gehou. Toe word ek 18, toe haat ek al daai goed, so ek het in 'n kwessie van 4 jaar so verander. So dis unfair om van 'n student te verwag, jy moet op 20, weet wat jy die res van jou lewe gaan doen en soveel geld spandeer in 'n rigting wat jy nie eens meer happy is nie en dat jy maybe iets anders met jou lewe wil doen want nou like jy accounting maar oor 10 jaar of wat ook al as iemand ontmoet wat 'n hart verdier en dan wil jy by die SPCA gaan werk dan het jy al hierdie geld gewys so ek dink studente moet nie weet wat hulle met hulle lewe doen op so jong ouderdom nie die lewe is nog lank liefde wen omdat almal stikkend is omdat almal vra het almal het meer vrae as antwoorde anyway. Almal wing man in die lewe. Niemand het hulle antwoorde nie en ek dink daai maak vir my dat liefde wen want maak nie saak of ek dieselfde geloof het as die ou langs my nie of ek nou gay is of nie gay is nie of ek in die enige kerk is of nie. Daai goed is irrelevant en ek dink liefde wen omdat ons almal eintlik maar net in hierdie gemors van 'n wêreld gegooi is en ons almal moet dit net uitfigure en wing. So ek dink vir daai rede wen liefde want ons almal is eintlik maar net eeners binne al hierdie ander law van aardse dinge.